En een hartelijke goeiemorgen vanochtend aan elkeen van julle hier vanaf die groot rivier. Dit is 3:30 in die ochtend. Nie so koud soos het vroeger in die week was nie. En dit is al half verblydend om te sien dat die eerste blommiekies daar in Namakwaland en in die Boland begin verskyn. En net so vir ons 'n teken dat die lewe gaan voort. Het raak hoogwater en het raak laagwater in die see, ongeacht wat gebeur in land en die wereld, en net so groei die blommetjies, ongeacht die situasie in die land. Nou ja, ek het gisteraand en ook vanochtend vroeg, het ek met van my mense in Natal gepraat, en bevestiging gekry dat in meeste plekke is dit nou stil en kalm, maar die manne bly op hulle poste, hulle hou dit nog dop, die situasie, en staan die polisie by waar moontlik, natuurlik in die gedeeltes waar die polisie hulle hulp verwelkom. Maar het is natuurlijk een riem onder die hart om te sien hoe verskillende groeperinge kon saamwerk die afgelope tyd daar in Natal. Ons hoop dat die dinge vinnig rustig raak, aangesien dit nie volhoubaar is om dag na dag na dag wacht te staan en min slaap te kry en so meer nie. Dit is een moeilike situasie en dit sal uiteindelik net moeiliker word. Maar daar is natuurlijk ander repercussies, soos die regering wat steeds probeer beweer, dat hulle het nie geweet nie, en ek dink ook hulle het geweet nie, want het getuig van die onvermoë van inligtingsdienste, want ja, hulle spandeer ons 90% van hulle tyd aan regse bedrywighede en regse bedreigings, veel meer gefokus op ons as op hulle eie mense, maar ons brand nie die stede af nie, ons vernietig niks nie. Ons wil op die ouene van die dag net verseker dat ons mense se lewens veilig bly. As ons kyk na die spesiale ondersoekspan wat nou gestuur word, om in die Indiër woonbeurt, veral in Durban te gaan ondersoek instel, na die skietery daar en die lyke wat gekry is met koelgate in. En nou kan ek julle waarborg dat hierdie weer een eensydige poging sal wees, dat hulle hierdie Indiërs, oortreders, sal uitsniffel en vasvat met groot fanfare en bekendmaking van name. Nou ja, hulle sê daar is nou een klompie mense gearresteer vir die onluste, ek dink 6 van hulle. Maar wat verskriklik snaaks is, is die feit dat daar word nie name genoem nie. So ons sien nie, wie is nou gearresteer nie, of word het nou maar net gesê? Of is het nou maar een kwestie van hasie wat geslaan word tot hy erken hy se krokodil? Of tot hy erken hy se olifant? Is dit wat hier gaan gebeur? Of gaan ons daadwerklik sien dat die skuldiges uitgehaal en toegesluit word? Ek het natuurlijk my bekommernisse en die bekommernisse is sover dat daar opgetree gaan word teen mense wat eindelijk wou help, wat eindelijk gekeer het, wat eindelijk mense lewens gered het, want dis makkelike teikens, weer eens makkelike teikens. Ons weet van verskeie plekke en incidente, waar beurtwagte en groepe ontwapen is, ook gearresteer is, omdat hulle nie hulle wapens wil ingee nie, en dan weet ons ook van verskeie areas, waar die mense spesifiek aangesê is, om hulle padblokkades by hulle woonbeurte op te breek en huis toe te gaan. Maar die polisie wat dit daar die opdracht te gee, is dieselfde polisie wat nie die vermoë het om die massas te beheer nie, om die skares te beheer nie. En eerder van het dankie sê,
word daar skielik gefokus weer eens op die mees gehoorsame gedeelte van die bevolking. Een van my lede, Noord van Durban, het oor die naweek vir my gesê, dat dit gaan ons ondergang wees, as ons voortdurend met sagte handjies gaan werk. As ons gaan terugfluister en nie hard praat nie. Dit is wel bekend dat die oproermakers eindelijk net een taal verstaan. En dit is 'n kragdadige optrede, kragdadige optrede, met ander woorde om 'n beslissende standpunt in te neem. Maar hierdie geld vir ons mense nog meer. Ons laat toe dat ons die slagoffers bly. Ons praat nie terug as die polisie met ons sukkel nie. Ons wil so graag doen wat hulle vra. Ons wil so graag glo en vertrou dat dit wat hulle doen is in ons beste belang. Maar dis wat ons glo. Ek dink die tyd het gekom waar ons meer weerstand moet bied en nie net alles aanvaar wat vir ons gesê word nie, want ons het die sukses gesien van klein groepies wat vasstaan, wat hulle woonbeurte beskerm en nie 'n duim grond prys gegee het nie, waar hulle kragdadig opgetree het teen die oproerers en hulle plekke het staande gebly. Ek dink in Suid-Afrika het ons die punt bereik waar ons as blanke moet nie praat nie, ons moet wys dat ons nie meer gaan terugstaan nie. Ons moet nie elke keer op die agtervoet gaan en sê, sorry, sorry, jammer, ek is jammer, nie. Dis die punt waar jy moet sê, hey, ek kyk na myself, want jy kan nie. En dis die punt wat ons bereik het. Ek sien nou met die Jacob Zuma verhoor wat nou eindelijk gister in aanhalingstekens begin het, dat die aanklaer en die regter is wit. En ek wonder by myself, is dit nou doelbewus gedoen sodat die blankes die blaam moet kry vir die vonnis? Hoekom nie swart regter 'n swart aanklaer om Jacob Zuma te verhoor nie? Is dit omdat nie een van hulle die verantwoordelikheid wil aanvaar van wat die uitslag gaan wees nie? Of om 'n oud president te vonnis nie? Want almal is bevrees dat daar nou weer geweld kan uitbreek en dat het nou verder kan gaan. En weet julle wat? In die proses word die verdeeldheid net verder vergroot. Die wig word net dieper ingeslaan tussen swart en wit in hierdie land. En ek dink daardie skade wat deur die politici aangerig is oor die laaste jaar en 'n half, 2 jaar, met hulle voortdurende blamering op die blankes, gaan die punt bereik waar hierdie ding eintlik nie meer herstelbaar is nie. Hierdie vertrouwensposisie tussen wit en swart gaan nie regkom nie. Ons sit met groter wantroue as gevolg van swak leierskap, as gevolg van geen leierskap van die ANC nie. Jy sien hoe hulle ministers staan op die televisie en praat en praat en praat, maar niks gebeur nie. Daar is nie gedoen nie. Daar is nie 'n vermoë om te praat en goed gebeur nie. Dis asof hulle op iets besluit en dan vat het 'n week vir hulle om daar oor te dink voordat iemand begin reageer op dit wat gesê is of dan doen wat gedoen moes geword het in die eerste plek. Dit gaan nie Suid-Afrika red nie. Nou Toyota sê hy kan Suid-Afrika los na plundery. Vanoggend hoor ek, nee, dis nou nie heeltemal so erg nie, Toyota het net
eindelijk met die Durban munisipaliteit geonderhandel, met die plaaslike owerhede onderhandel, om te kyk hoe hulle self beter daar kan beveilig. Maar dis precies hierdie type van onvermoë om beslissend op te tree en kragdadig op te tree teen die massas, die betogers, wat lei daartoe dat nog werksgeleenthede in Suid-Afrika wegraak. Dieselfde groot warehouses wat afgebrand het, die makro's wat afgebrand het, wie moet dit herbou teen wie se koste? En op die oude einde van die dag is daar maar net geen genade wat belastings en al die goed aan betref nie, en die Witman en die Indiër sal maar net eenvoudig moet herbou teen eie koste. En dan? Maar as hulle sou besluit om nie te herbou nie, is het werke wat weg is vir ewig. Minder inkomste, minder geld, meer werkloosheid, meer hongersnood, meer geweld. Want hierdie hele proces van dit wat nou in Natal gebeur het, het die konflikpotensiaal in Suid-Afrika met 80% gelig. Ons is nou twee keer meer in groter gevaar as wat ons was. Want hulle het gesien hoe lamsakkig is die regering in hulle optrede. Tweedens het hulle die suksesse gesmaak daarvan. En whoever achter hierdie activiteite sit, gaan nou hulle planne voor en toe baie mooi skoei op dit wat hulle gesien het, hier tydens hierdie eerste fase van geweld in Natal gebeur het. So hulle gaan hulle planne aanpas, hulle gaan daarby inkom. Maar op die ou einde van die dag, is het weer ek en jy wat in die kortste eind gaan trek. Want die enigste optrede wat julle gaan sien wat effectief toegepas gaan word, gaan teen ons blankes wees, of die Indiërs, of die kleerlinge. Dis hoekom die name van die sogenaamde opstokers nie gesê word nie. Want baie van die opstokers is onantastbaar. Want daar is ouwens wat in die parlement sit, wat opgestook het. Daar is ouwens in die regering wat opgestook het. Maar wat word van hulle? So ja, mense, ons is in vir een moeilike rit, oor die volgende klompie weke en maande. Ons hou die situasie fyn dop. Ek sal terugvoer gee, soos ek kan. En intussen gaan al ons beplanninge voor, soos ek ook gisteroggend aan julle verduidelik het. Maar geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, ek hoor die Kaap raak alweer kouer, nog reën is op pad, mense, niks so lekker soos 'n warm koffie met heel wat lepeltjies kondensmelk in nie. Maar gaan, geniet het, en oordink 'n bietjie hierdie dinge. Ons moet weet, dat ons nie hulp gaan kry nie, dat ons op ons eie is, dat ons op ons self afgewese is, en dat die mense wat betaal word deur jou belasting wat jy betaal, en my belasting wat ek betaal, dat daar die mense nie na ons belange gaan omsien nie. Dit is 'n kwestie van, jy betaal vir iets wat jy nie ontvang nie. En dan moet ou die vraag vra, wanneer bereik jy die punt waar jy kan eis teen dit wat jy betaal het? Of vat die waarde van dit wat jy betaal het? Ek weet nie. Kom ons kyk maar. Maar mense, lekker dag, aangenaam en goed gaan.